Naam, Moerman, kopraar. Moerman? En maar Moerman, op je daar wel om je parade grond. Weg eens, jij, man! Oh, is dat joke, hè? Is dat joke? Oké. Okay. Allemaal voor jullie. Op je daar wel om je parade grond. Weg eens, jullie, man! Jij ook, de verliers! Kom nou, kom nou! De verliers! Kom, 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 drie man, drie! Op je plek, man! Moel, man! Wie heeft dus die water? Stoer. Meneer, zo komt raak zomaar weg. En ik zou elkaar gaan een movie zijn party doen. Alles is geopend. De maat wacht voor je? Dat ik die al weet gemaakt. Ik ga bol afloos. Wat doe man? Weet je wat aan de oom man? Nee, die man niet. Onze stank rijk ook uit. Mijn pa en maat vertelde mami blazen dat het babbels is. En hij is zo goed dat iemand van eerst weetjes daar niet. Dan praat maar dan, want je eigenlijk leest er niet. Hé, zo meent je wat ik heb hier aangeleerd. Goed, kijk zo warm. Als je zo aan het vat, dan maak je het toe. Ja, om dit zo grijns als een ferie en een levy. Moerman! Wat is het daar? Het is een roos, Hoeper. Natuurlijk is het een roos. Denk je, ik is blind. Ik wil weten hoe kom je daar. Ik heb hem daar gesteken, Hoeper. Oh. Nou is ik me maar graag. Hoe kom ik hier daar? Ik kan voor reuzen koppen dan. En waar is dit weer op zo'n padje? Ons is een beetje op een naweek pas koppen dan. Is dat je schoenen? Waar is je pad? Pas is gecanceleerd. Haal hier die roos. Jongen, gaan je baie jammer wees, Maaikie. En jij de verleers, kijk hoe lijk jou knoppen. Waar is jou naweekpas?
Ek sien jou maandagoggend 8:00 in die RSM se kantoor. Alles in hierdie kamp is mos 'n grap. Hoe laat begin hy pad? Nou, maak het nou saak. Jy het my genooi vir 'n party. Kom ons gaan. Dis eiwol, jong. Skrik jy? Ja. Maar ons kan nie sommer die ijs stap nie, man. Sê, is jou sister verjaar. Kom jy of kom jy nie? Jy, yes. Wacht vir my. Hallo? Hallo, ma. Ja. Ja, ek is by die stasie. Ja, jy ja, natuurlijk het ons pas gekry. Ja, maak hy my mos. Ja, ek sal nie vir ma liefie. Ok, draait jou, kom aan ons nou. Ok, bye. Kom. Ja, oké, okay, met jou? Huh? Lang laatst gezien, hè? Ja, dat kan je mooi. Een beetje gewicht geloofd. Ik zie je in de beleid. Dag, dan. Hey. Hallo. Oh, sorry, zo weggevoerd geraakt. Dit is mijn ma. En dit is mijn sussie Eline. Frans Moerman. Dag, dan. Jij, hele sussie, werken met jou, man. Jy lijk oké, maar was je vinger, ne? Maar Frans moet eerst een duim maken bij zijn broer. Oké, okay. Kom je zak. Je zal rechtkomen, oké? Okay? Ja, dank je. Tot ziens, mevrouw. Oké, kom ons rij. Voorlopig. Jy moet nou aan jou kop uitkry. Ek het koerant op die straat gekoop vanaf ek 8 jaar oud was. Maar ek het nie vandag geleerdheid nie, maar ek het daarom iets bereik. Ek strei nie, Wissel. Jy het 2 jaar gaan mos om architect te word. 2 jaar en hoeveel duisend rand, en dit is niks. Dit is my bezigheid. Het was jou bezigheid tot jy my kom vraag om jou te help. En as dit is het nie gekom met ou boetie, die antwoord is nog steeds nie. Ek werk vir my geld. Ek het jou niks kom vraag nie, Wissel, hoor. Ek het jou destijds gesê kom werk vir my. Maar nie, jy is mas hartig was. Nou goed, neek maar aan. Ek waai, Wessel. Ek en jy is weeskinders, Oudorie. Ons nes is nie uitgekeerd met rampnoten nie. Ek sê ek waai nou, Wessel. Nou goed, as dit jou houding is, waai. En as jy enige gut sit, sal jy self die mas opkom sonder om aan ander se oor te kyk. Mam nou op om my koeldrank te gee. Ek is al mooi groot. Ek sal nie doodgaan van 'n ou buurtjie so nou. Nie. Ek hoop nie jy het leer drink in die kamp, Michel. Ag, wat 'n ou buurtjie nou. Wat dui is syf soos 'n vis as paal met gie. En maak klaar nooit daaroor nie. Mens praat nie so oor ander mense nie, buitendien is hy waar. Ek weet wanneer hy swakkie. Hy is altyd hier. Vir 'n finale jaar medies het hy vreeslik baie tyd. Sy oulik is sy. Hy is niks met hom verkeerd. Ja, hy is omtrent so oulik soos 'n oor rij popo. Hy is een rechte boks. Hallo pa. Hallo my ding, hoe gaat om jy? Lekke dag gehad. Ach, so so. Krijg pa die kar bere. Goed, maar jy stamp om nie hoor. Maar ek self, gaan dit. Maar ek terug. Goed, dankie. Die saak afgeleid. Ach, nee.
voor de kerk. When I walk down the streets, see the people who stop and stare and say, haven't I seen that face somewhere a long time ago? When I walk down the streets, see the stranger who says, why hi, with a how you going buddy, when you walked on by, I thought I'd say hello. They say, haven't I seen your face before? That used to live next door. Weren't you on television every night? Haven't I seen you? Listen, Rodriguez. Je belt, Frans. Look at me, I'm yesterday. Oh, yesterday she glowed. That's all I be. Take a look at me, I'm yesterday she glowed. And yesterday she wrote. It's all that I'm. Hoekom los jy nie maar die werk, Rennie? Jy sal toch nie vanavond veel uitgerig kry. Kan jy nie net die kinders vra om die musiek op die sak vir te sit? Ek het Helene specifiek gesê, hulle behoort nie te dans nie, maar ek kon net sowel met myself gepraat. Een mens is net een keer in jou leven 20, Charles. Los hulle nou maar. Ja, voor sy 20 is geen rede om selfsugtig te wees nie. Sy weet, Dreyer kan nie met sy been dans nie, maar dit pla haar nie. Dit is hulle twee se saak as ek nie. Ons gaan toch nie haar verjaarsdag vra bederf. Ek is maar een starige ou. So jy kom ook van Pretoria? College, Pretoria. En jy sleep? En ek sleep. Beteken dit nou jy is erg bounce? Min of meer? Ek sien. En as ek eenhand niks te doen het nie en Dreyer is nie nabij nie? En ek bel jou en jy het niks te doen nie? Probeer jy my bij? Is min of meer die plan? Ken julle ons, meer bek is binnen goed. Sies man, praat dan lelik. Jy lijkt soos een hoender wat tampa zet. How to win friends and influence people. Wie is die Frans vent wat jy aangebring? Man, een ou bring een baby aan, nie een pelly. En jy, hoe kom vir aan my selfie? Ek sien hy nie leentjie strijk dit sommer steam. Net nou vat haar nog weg op. Ek kan my probeer as hy dink hy is mooi genoeg. Wil jy ek moet hom sê? Man, jou grap is nie klaar. Jy weet ek kan nie dans nie. Jy kan as jy wil, Dreyer. Daar is mense met kunstbene wat dans. Met jou is dit alles hier. Kom sê nie liever jy wil nie dans. Ok, kom ons los dit. Dan is ons weer aan mekaar oor niks. Is net, dans is nie my idee van een lekker partijkie nie, is al. Nou wat is jou idee van een lekker partijkie? Om jylle aan in die hoek te sit en drink? Ons kom gaan fliek het. Dreyer, het is my verjaardag. My ma het besluit om van die partijkie te gee. Toevallig sy lief vir my, ons het gedink is goeie ding, Jeffy's ook. Ja, te bring jy soms sy weeshuis vriendje ook saam, ja, shit. Dreyer, dit is ons, hy is hier en ons kan nooit wie ons wil. Buitendien is die sy skuld dat hy die weeshuis uitkom nie. Ja, seker. Dis net ek het een pes aan weeshuis wat die heel dag loop en sympathie soek. En ek het een pes aan mense wat een gebrek gebruik vir sympathie. Dit was een gemene ding om te sê. Ek is jammer, Dreyer. Ek het nie so bedoel nie. Ek is ook jammer. Is net, ek is jaloers, ek kan het nie help nie. Ek is gaan toe. En toe? Geniet jy die paard? Excuse, ek sit langs jou meisie.
Jy kan maar sit as dit jou genot verskaf, wie sê ek om te kla. Sy behoort mos nie aan my nie. Kom, dreier. Sy groet ons by die weeshuis ook. Luister! Misluk ons sla nie graag aan slapap nie. Maar as jy ons soek, sal jy ons kry, okay? So loop nou, liefde. Ek praat nie met jou nie, kyk, en ek praat met luisga daar. Wat sê jy dan? Nee, Jaffie, bang vir voordat moeilijkheid kom. Nou, ek is nie bang vir moeilijkheid nie. Hoor jy? Jy weet het nou waar jy reer, voor ek jou hier uitsmijt. As jy jou soos een vark wil gedra, gaan doen op jou eis, wat allemaal aan jou gewoond is. Doe wij nou, voor ek my vererg. Okay, ek waai. Nie vir oogend prijs hier nie, dit is maar seker. Hy kan bly wees, hy leef nog. As een Frans om gisteraan vererg het, dan is hy dreier nou op een slijp in die mootjerie. Kijk, die atmosfeer is vir oogend so dik, die nieuw mens kan stik daarvan. Soos hy nog iets verred, dreier, waai. Ok, is hele lot vir julle na harde getrek, en dit net omdat ek op my rechte gestaan. Maar wat my betref, het jy geen rechte nie. Ok. Dit is ons tunnel om nie, Lienke. Is lekker vind. Skies, Frans. En dan sien die ding nog kroppel op. Jappie. Hey, luister, boetie. Kijk jy bij, Lienke. Ek het een paar draaikies om te loop. Ek krijg jou so 10 uur en sneek ons terug. Boetie word nou mooi groot, hè? Hey, luister. Een boetie is al so groot. Hy het achtergekom as een verskil tussen die soentjies en die dochterkies. Cheers. Kom eens gaan in en dan gaan bijna zich goed en drink ons ietsje. Het zal lekker wees, dankie. Alles wat ek gisteravond gesê het, ek bedoel die. En by Nien lyk dinge tussen jou en Rui nie te lekker. Hy sal wel morgen of oormorgen weer by my aankom. Kry ek hom weer jammer. En dan maak jy hulle weer op. Ek en Rui was saam op skool van gedeel. En gekuis van staan het achter? 9. So jy vind nog wel half ernstig vir hom? Ik weet allemaal hier om uit te vinden, zee hem af en kijk of je om is. Om af te zee. Je maakt een grapje. Ik neem zeker al 15 keer af. Je weet je, Linkie, ik denk dat het tijd dat jij roekeloos gaat. Wat van Flik woensdag aan? Hé, hey, lijkt me eens rechtig ernstig, hè? Ja, ek jy moest gesê. Dankie, ek sal aan moet dink. Hey, wat is aan moet te dink? Jy sê ja en ek vat jou, of jy sê nee en jy is ontslaaf van my. Is dit een belofte? Nee, dit is een dreigement. En sê nou ek sê ja? Dan vat ek jou Fliek toe. Okay, maar op een voorwaarde. Ons gaan Fliek toe, ons kom huis toe, ons sê dankie, tot ziens. En dis die einde daarvan. Hoekom? Oor Dreyer, dis hoekom. Maar ek dacht van jy het gesê. Hey, ek gaan nie my en Dreyers gekuis met jou op enig met anders bespreek nie, okay? Okay, maar ek weet net waarskie. Ek sal nou, nou. Soos ek sê, of glad nie? Check jy. Misschien. En waai dan? Ek hoop jy kom in die moeilijkheid nie, jong. Sien jy hoe ze gaan? Frans het. Wat, Helene? Ek weet jy of het die rechte ding is nie. Jy gaan nie uitcheken nie, gaan nie. Ok, kom ze gaan. Ga af, Frans. Bye bye, Helene.
nummer aan genaamd? 7149926. Weerman Frans Moema. Waar is jouw ID-boek? Kom, Sam. Het mij gevangen. Escort op beschuldigde. Ah, dag. Wat? Baas. Niks, baas, niks, baas, niks, baas, niks. De aanklachters is dat genoemde beschuldigde wederrechtelijk en onwettiglijk afwezig was zonder verlof voor het tijdperk 14 juli tot 16 juli. En dat genoemde beschuldigde onschuldig gemaakt heeft aan gedrag tot nadeel van militaire discipline. Wat pleit je op je eerste aanklag? Schuldig. En op je tweede aanklag? Schuldig. Ik vind je schuldig op beide aanklachten. Heb je nog iets te verzachten te zeggen voor ik je vonnis? Nee, kapitein. Geen vorige veroordeling, kapitein. Ik vonnis jou tot 7 dagen. Detentie opgeskort voor 3 maanden. Alle naweekpas voor de volgende 4 weken wordt gecanceleerd. Wat is hier uit de beschuldigde? Kom, kijk. Beschuldigde is kort, ontkip! Wat, baas? 7 dagen, GB. En het niet door de oude liefers van zijn family. Maar ik dacht, ik zo zie vanochtend. Ik kan er zin van hem maken. Zeker weer uit die bed uitgeschokt gestrand. Maar die man is in die draad hou nie, dis verseker. As jy hierdie naweek wegstip, wie wat hulle met jou gaan maken, hulle gaan jou nog hier weggie. En dan moet jy die vorige 7 dae ook sit. Nee, op jou, geen meisies dik werkie. Ek het hulle dit gemis, en hierdie gaan ek nie mis nie, Jack. Ja, maat, die leentjie so dik gekuis, jy het jou miliese kans aan een hoener op nie. Nee, jy is ook een ander pel, jy. Is jy nou genuine, Mawura? Ja, genuine. En wanneer het alles gebeur? Van die ma die eerste keer in haar oor gekyk het. Ja. Hey, luister. Ik zeg je wat. Kom even vergeet dan, hè. Sommer chop. Nee, chef, is die oude ding wil hee. Dan vat jou. Ja, meneer. Er is maar overkadoos met jou, jong. Money!
kant van die ding nie, man! Kom voorwerp! Nog, nog! Hey! Ek is jammer, want het ons wel vanavond opgehaal. Het jy vandag gepas? Nee, maar ek wil jou net sien. Wat kan sê? Vir jou vat ek enige kans. Jy moet gesê, ek is aanhoudende. Vind jy, sal kan ander dat ek my hare terugmaak het? Ek sal probeer. De Villiers, jy die week geniet. Ja, lekker, dankie, kopperal. En sal ons weer eiwok? Hier sommer nie, kopperal. Waar is Moelman? Moelman, hy sit op die pompie, kopperal. Hy sit die hele dam dag op die pompie, kopperal. Hy is so siek soos een hond, ek zweer. Misschien is het omdat
wanneer iemand alles het en so baie het om te verloor. Sien nou iets gebeur tussen ons, Frans? Wat kan met ons gebeur, Helentjie? Ek's bang vir ons twee. Maman! Ek wil met Maman praat, Helen. Sê jy omgeen, gaan ons blijf maar stel. Jy vir Frans verseker nie voor my sê. Maak soos jy sê, Helentjie. Ek is nou daar. Dis my meisie daai, Maman. Ek wil nie weer na by as jy. O ja, as het geen moeilikheid gehad tot jy op die toneel verskyn het nie. Nou sê ek vir jou bly uit my pad uit. Man, sy kan besluit. Ok, jy wil nie luister nie. Wie wat gaan ek nou maak, Maman? Ek gaan MP's bel. Hulle gaan jou opsluit as ek jou verklaar, want jy het nie een naweek vast. Ek weet wat met jou en Chappies laas week gebeur het. En jy denk, as ek nou waai, dan is jy leenskielik weer lief vir jou. Jy denk maar min van na. Ek gaan nou bel, Maman. Ek skat het gee jou so'n kwartier tyd om haar tot ziens te sê, tot Leo kom op. Van die kerk af, monsieur. Weg op die lukkers, wat? Hoor, mas! Hik, klok, hik, klok, hik, klok, slui! Hik, klok, hik, klok, hik, klok, slui! Hik, klok, hik, klok, hik, klok, slui! Aandacht! Moorman, as het klacht in jou. Eiwo. Maar hy was die hele naweek hier, kopperaal. Hy het nooit sy voete hier uitgesit nie. Wel, daar is een klag gelê. Ken jy een draaier? Ja, Susan, dis een ou wat by my meisie aanlê. Hy was by kerkparade op, Susan. Ek dink die draaier lieg. En ons gaan ondersoek instel. Het jy pas gehad die naweek? Nee, Susan. Jy het geluk, Moorman. Dis nou een ding van jou. Jy het geluk. Wat een alibi. Een desijn getuid. Ik heb met mijn ma gepraat. Ze is nogal bekommerd uit of mij. Ik ga echt vanmorgen op de dag. Ik is blij dat je gekomen. Ik ben vanochtend weer weggevat, maar Chappie is het amper stuipen gekregen. Waar, dank je. Blijk amper zo'n zombie neus mee, man. Yes. Kan ik hier weer uitkomen? Ja, wordt twee weken. Ik zie echt van hem het waai. Nou skryf my ook. Ek is familie, man. Hy is sommer net 'n common roof. Wat denk jy sê? Ek is die koning van die lugmag. Oepsie. Tada, julle. So, jy is nou sommer lekker gegrees en gesprei vir 40 dae en 40 nachte, my kind.
My ma gaan wonder waar ek is. Hulle weet ek het jou kom haal. Hulle weet ons moet praat. Het jy klaar besluit? Ek dink so. Nou, as jy het klaar besluit, dan is daar seker niks wat ek daaraan kan doen. Jy kan gerus 'n bietjie nadink of die hele besigheid nie maar net 'n skielike verliefdheid is nie. Wag man, laat ons net klaar praat. Jy is 'n impulsieve mens en jy weet dit. Jy raak soms emosioneel oor 'n ding en dan môre oor môre lag jy daaroor. Weet jy, maar hierdie keer is dit iets. Wat is daar tussen jou en hom? Sê my. As hierdie eerste verliefdheid oor is, waaroor gaan julle praat? Jy en ek ken mekaar te lank dat alles tussen ons sommer so in 'n week of twee tot niet kan gaan. Ons was nog altyd baie eerlik teenoor mekaar. Kan jy in alle opregtheid sê dat dat jy geen niks gevoel meer vir my het nie. Ek weet nie. Kom ons praat dan maar wat toe. Die dinge tussen jou en Dreyer is omtrent finaal. Ach, ek weet nie. Die nacht het ek gedink ek en Dreyer sal nog gaan trimmen. Volgende dag is alles niet voorbij. Twyfel jy oor Frans Moor? Ja, as my ons dan moet leef. As ek en Frans by mekaar is, dan het is so lekker, mams. As hy weg is, dan met indien ek jammer vir Dreyer, dan kan ek nie help nie. Als ik wil jou kan raken, wees eerlijk met haar albei, met Frans en met Dreyer. En sê vir Frans, hy moet vir jou nog een kans geven. Hier jy van een herrie, maar voor arme oude chappies niks. Nee, wat? Wat chappies? Ek kan ons maar kaspeer, wie is er dan ook zo danig? Hier is een boksie verskyk op niks. Ja. Lieve Frans, ik dreig al lang om die brief te skryf, maar elke slag as ek begin, begewe my moed my. Ek sou enig iets gee om jou nie seer te maak nie. Maar ek twyfel, Frans, oor jou en my. Dis nie dat ek alles tussen my en jou tot niet wil maak nie. Dis nie dat ons mekaar miskien vir 'n ruk lank nie moet sien. Miskien sal dit my help om sekerheid te kry. Wat nou? Hey, ek is jou pel, man. Sê my, wat is verkeerd? Dreyer of weer by jou sister, dis wat verkeerd is. Nou, oké, ek sê jou wat. Jy gaan... Chappies, kyk, ek luister nie meer na jou nie, nie na jou sister nie, nie na jou hele familie nie. Maar so, wat gaan jou maak? Wat ek gaan maak is my bezigheid. Kom ons bel by die college of een boodskap stuur of iets. Ek weet wat ek wil doen, ek het jou hulp nie nodig. Hey, is nie nodig om my rug af te wees, hier. Ek het niks gemaak, hier. Chappies, jy blyf van my rug af, oké? Jy blyf van my rug af. Welkom, man.
is in Amie, zo staat. Nou kan hij eerst zijn kos in vrede eten, want hij hoopt wat lang komt niet. Dus jij weet wat gebeurd het? Nee, ik weet niet. Waar gebeurt? Waar is Moelman? Moelman? Ik heb gehoord uit moeilijkheid bij die huis. Ik zal niet verbaasd wees, hij is bij zijn broer hulle nie. En waar is die broer? Elsa, nu vraag je mij. Joey is ergens. Hij is een drukker of een ding. Ik hoop je licht voor mij niet, de Villiers. Ik zei het maar, misschien waar wees je. Ik heb niet mijn leven tijden nooit gekregen. Ik weet wat ik wil doen en ik zal het doen. En als ik bij jou moet wachten, dan wacht ik 10 jaar. Ik weet het ook voor jou. Je hoeft niet voor jezelf verschoning te maken. Ik heb nog nooit verschoning gemaakt voor wat ik is en waar ik vandaan kom. Ik weet niet. Ik is 22 en jij is 20. Ons heeft tijd geleden. Ons heeft tijd. Ik weet het. Je bent mij net geloos, ik geef ze. Niks af aan wat ik geef voor. En is je kwaad dat ik getwijfeld? Alles is zo schielijk gebeurd. Dat was daar dat ik niet geweten had waar ik met mezelf of met jou sta. Want hij heeft me die andere keer gegeven. Bij verjaardag heeft hij gezien dat het onze tweede dag is. 14 juli was nog altijd voor mij dag van geschenken. Altijd winter ook. Ik smal die winter. En die hangertje die jij van het kom draag. Ze is een gelukbringer. Een schermengel bijna. Jij is bij geluk. Ik is Frans. Voor zeker goed dus. Voor geluk is ik altijd bij geluk. Jij was mee. Als hier kom je maat, wat mij wordt, ik zie eerst meer te dag. Hij wil werkelijk boetje cybergraaf was. Meneer Moerman zei mij, je weet niet of hij nooit of iets hier zit. Hij had je nog opgebeld, was je pad naar haar toe. Zijn ik zou het persen van handen. Luister, ik nog bij werk, ik nou afgaan. Ik wist nou een beetje samen met jou. Hij is niet die gewelddadige type, nee. Kaptein is die derde keer naar rij dat hij wordt. Vooral beste zei, daar is geen bewijzen voor Laas, weet niet. Maar ik ken de weg door als ik het zie. Het is een dom ding om te doen. De moeman is niet dom, nee. Ik denk dat is ergens een fout. Ik strijd niet dat, hè. Maar als nog dan ze wordt treden. Als een man brengt, wil ik hem zien. Weer dat niet mijn straffe kerel aan houden, dan is er een grote proefloos. Het is allemaal opgespoord. Nog niet, kapitein. Maar dat ze meisje zijn adres bij haar broer gekregen. Draai de Villiers in je handen, krijg je voor ik kom. Met jou terug.
aan die wacht gaan, jy bly volle dag en nacht weg. En jy kom jy even kalm aanmeld, dit terwyl hy opgeskorte vallen is oor jou kop hang. Besef jy die ergens van die zaak? Ja, kaptein. Nee, ek doe nie so nie. Ga maar hier. Wie is die Belse officier hier? Luitenant Reineker, kaptein. Kan jy af ons kruis opnieuw? Goed, kaptein. Oorman, ek dink daar is kort iets met jou privaatzaak. Is het zo? Oorman, ons wil jou graag help. Ek kan nie sien dat een van my mannen uit die moeilikheid kom nie. Ek kan jou help. Ja, kaptein. Luitenant, kyk of jy die man in die plaat kan kry. Anders moet ek om detensie te stuur. Goed, kaptein. Sit, man. Kyk, jy hoef nie met my te praat as jy nie wil nie. Maar die weermag is nie onsympathiek nie, al dink jy so. Ons weet dat jy nie hierdie dinge sou gedoen het sonder 'n baie goeie rede nie. Het jy dalk 'n baie ernstige dryfveer gehad? Luitenant, met alle respek gesê, my besigheid is my besigheid. Miskien is dit vir jou vreemd omdat ek hier is. Miskien moet jy eers 'n bietjie nadink. Nee, dankie, Luitenant. Goed, ek waardeer jou standpunt. Is jou waarschijnlijk een saak waar jy nie graag wil praat nie. Maar jy moet onthou ons is jou vriende, nie jou vijande nie. As jy dalk later voel jy wil my gesels, dan kan jy nie vir my vraag, waar is jy ook in detentie? Gaan nie daar benadink. Goed, Lita. Daar was nie dalk iemand anders wat jy wou sien nie, die kapelaan miskien? Nee, dankie, Luitenant. Dis jy met jou stupid brief wat alles veroorsaak het. Hy is vir 7 weke raad binnen ook al en dis nie poeding nie, dit verloof ek jou. Nou wat wil jy met ek sê, ek is jammer. Ok, ek is jammer, sal het help? Nee, dit gaan nie help. Nee, kom ons verduidelik het. Wat verduidelik het? Dat hy een meisie wil sien. Elke ou in die kamp wil graag sy meisie gaan sien. Maar as allemaal eeuwel was die lucht mag dan. En daar is nog iets. As pa en ma even van die ding gaan hulle jou frek maak. Pa en ma weet van Frans. O ja? Weet hulle ook dat hy in jou woonstel geslaag het? As ek om my volgende moer in die handen gekry het, ek sy net gebreek. Dis nie net sy skuld nie. So wat sê ek nou van Marla? Ach, Jack. Dit het een keer gebeur. Ek gee my woord het sonder weer gebeur. Met ander woorde, jy en Francis uit? Nee. Wat is het met julle twee? Ek het alweer gedink, jy is die koelkop. Ek is lief vir Frans, Jack. Elsies, wie julle wat julle doen? Ek hoop so. Sal het help as ek sê, ek dink julle is simpel. Ja, oké. Kan hy besoekers kry? Ja, ek skat so. Ek sal moet uitvind. Maar luister, daar is nog iets. Ons gaan grens toe oor 2 maande. Jy en Frans gaan nie veel van mekaar sien voor ontvang nie. Ja, ek wil
dan ons morgen zien. Als het net zo'n liedje wacht, vind ik jij. Dank je. Jeetje, Marianne, hartje verloren. Het is geen reden waarom iets verkeerd moet lopen, Marianne. Ach, alles loopt verkeerd. Jou en mij. Omstandigheden. Het is tijdelijk. Zolang ik en jij niet veranderen. Ik is moedeloos, Frans. Ik kan niet werken, ik kan niet concentreren. Zit zo nog aan de top van jou. Als je spijt dit me. Je linkje. Dat is iets verkeerd. Nee, natuurlijk niet. Is je zeker? Natuurlijk is ik zeker. Met heren, net als. Hallo, jullie. Meneer Rubnamer, mijn dochter. Hallo, ik is. Ik wil Charles X heel erg bij die woon dat ik ze verkleend waren. Ik noem me gaf. En wat maak je hier, misket? Papa, oomlik tijd. Natuurlijk, dik tijd. Wat kan ik voor je doen? Ik kom papa praten. Nou, maar goed, kom eens en drink zo'n beetje thee of zoiets. Als papa niet omgeen, nee. Ik moest liever naar papa's kantoor te gaan. Nou, maar goed, dan gaan we maar naar mijn kantoor toe. Kan ik voor jou een beetje thee bestellen? Nee, dank je, papa. Nou, maar goed, kom eens hoor, wat is jouw probleem? Ik verwacht, kom zijn hier. Je hebt nog niet. Wie weet allemaal? Niet ik. Papa. Ik kan het niet geloven. De eerste keer. De heel eerste keer in mijn leven weet ik. Het is om naar mij toe te komen, niet waar? Meneer, heeft niet. Ik ga jou niet vervelen. Wat mag ik nou? Ik weet niet, mijn kind. Je bent naar mij toe gekomen omdat je raad nodig hebt. Op die ogenblik heb ik geen raad. Ik zou moeten daarvoor danken. Heb je al geëet? Ja.
jy nie met mama daar oor gaan praat? Ek weet nie. Ek het gedink, papa sal beter verstaan. Goed, ek gaan eerlijk wees met jou. Ek mag dat later anders besluit. Maar vir die oomblik dink ek jy en Frans met van alles vergeet. Vergeet? Hy kan nie met jou trouw nie. Op die oomblik is dit praktisch onmoontlik vir al twee van julle. En buitendien, die helfte van alle egskeidingssake wat by my uitkom, begin soos die ding van jou. Julle dink trouw is 'n kitsoplossing. Dis nie my kind. Papa, asseblief. Ek gaan nie vir Frans los nie, vergeet daarvan. Op die oomblik is dit nie die tyd om nou oor te praat nie. Al twee van ons is te omgekrap. Kom ons slaap nou. Gaan Pretoria toe. Ek moet nie in die lewe ons te gaan sit en dink net. Hoe lang weet jy dit al? 2 weke. Sal nie kalm lig nie. Jy kom vir die af van my dochter vervang en ek bekalm my. Wat dink jy? Sweetie, asseblief. Ek had dink dat soos kan oor ons huis bekom en ek het haar gevaarsteek. Ek het vir haar gesê, los die man uit. Marien, ek weet moes altyd beter. Betty, asseblief my nie dinge sê waarover jy later spyt sal wees. Spyt wees, ek spyt wees, as ek wat myself goedkoop gemaak het. Betty, kom ons gaan sit en dan praat ons die ding uit soos groot mense. Julle familie, die julle buurt, allemaal wacht net dat so iets met ons moet gebeur. Betty, die buurt en die familie is nie nou ter sprake nie. Wat nou ter sprake is, is ons dochter. Oor my dooie lichaam sal sy met die man trouw. Mami, luister asseblief. Bly jy stil. Ek het my lewe lang na jou en jou pa geluister en nou te klaar geluister. Nou maak jy wat ek vir jou sê. Pop, gaan stap jy liever eentje. Mama en ek moet klaar praat. Die kind verwag, Betty. Geen verwyte of hysterie gaan enig iets aan die saak verander nie. Dit is 'n feit. Al wat ons nou moet doen is om haar te help. Ek is moeg om na jou bredeneringe te luister asof ek een van jou bewonderaars is. Hierdie ding is jou skuld. Wie het vir haar die woonstel gekry, jy het? Goed, ek het vir haar die woonstel gekry. Maar toe sou Elma nog by haar gaan bly het. Ek kan nie alles voorsien nie. Hoeveel keer het ek nie gewaarskied hierdie ding nie? Hoeveel keer het ek nie? Dis verby, Betty. Jy gaan niks aan die feite verander nie. Al wat jou verwyte gaan doen is om nog meer ongeluk te veroorsaak. Ek wil daardie baba nie in my huis heen nie en dis finaal. Kan ons asseblief nie verantwoordelik wees nie. Sy sal nie met haar die man trouw nie, en sy sal nie haar lewe weggooi op 'n onegte kind. Verstaan jy my, Charles? Ja. Ons gaan vir jou help, my skat. Maar oor een ding voel ek en mama baie sterk. Ons sal reël dat die baba aangeneem word. Dit is die enigste verstandige uitweg. Niemand hoef te weet nie. Jy kan Kaap toe gaan daarvoor en as jy terugkom, dan sit jy net jou normale lewe voort. Weg jy. Is so? Dis Franse kind ook. Vergeet van hom. As hy weet van die kind, sal sy plig besef om met jou te trou, nie sy liefde nie. Hy moet nooit weet daarvan nie. Dat sal hom nooit kan vergeet nie. Ach, as my en Sjankos, dan lyk alles onmoontlik. Julle laat het soos een sonde klink om jong te wees. As my en Sjankos beteken het nie, jy kan nie lief wees nie. Thank you.
Moere kobral. Ach, ik bedoel, middag kobral. Ach, nee, excuse. Nacht kobral. Wat zoek je hier die tijd van die nacht aan een aasplak? Dus kos kobral. Die zoek kos? Ja, dus die honger kobral. Ik denk ik het voor hem. En nou zoek je ko? Ja, excuse kobral. Maak je in je barak om, anders rapporteer ik je. Dank je, kobraal. Wat hier hadden we hier? Het is zomer niet met donderwalkies, kobraal. Nee, doe maar, goed, die is oké. Okay. Pijn gekregen ook. Aha. Ik kan maar zeggen, ik is dik aan die putten. Kom, ik koop je het op. Wel lekker weer, dank je. Maar Frans komt vrijdag uit. Weet. Zo, al vanaf ik kom er door je. Heb je hem gezien? Briefje gekregen. Je hebt hem de laatste twee zondag niet gaan zien, nie. Ach, ik was bezig. Dit zijn werkstukken. Ik was zomaar niet bezig. Kijk, Meerkat. Frans is mijn goede pijl, maar ze is skielik afgekoeld, dus oké okay met mij. Het is jullie twee kiezen haarkies. Ach, het is niet dit, nee. Ik praat er iets anders toe. Nee, vrouw niet, wat zei Frans in die briefie? Wat zei? Sissy, ik kan voor pa en ma liggen, misschien voor Frans ook. Maar ik heb jou geleerd liggen. Je bluft mij niet. Nou goed. Ik is klaar met Frans, dus wat verkeerd is. Ik is klaar met hem in het eind van die story. Waar heb je wat gemaakt? Niks, het is mijn bezigheid. Zo. Die ene dag kijk je mij in de oor en je zegt voor Frans lief en dan gaat niks tussen je, dan kom je in alle jazz. En de volgende dag is je klaar met hem en je is terug bij Dreyer. Ja. Niet te hard zoals die Grand Hotel. Ik denk dat ze Jam Grunt dan op doen.
Hij leeft al 7 weken bij hierdie naamweek en jy gaan hem afzet. Ja, man. Maar wat wil jy met ek doen? Liefies wees en kroon maak of niks verkeerd is. Maar jy vat die koek, ek zweer. En dat het week voor ons grens toe gaan. Ja, jy is so klein, jy mag my ziek. Maar ik heb iets zo dier. Hoe mee doe je lichaam gaan nie met een praat die naam. Daarvoor zal ik zorg. Zo maak je niet zo loskrijg. Bel verdrijf. Flip in elke soort in je dorp maar los aan Frans uit. En jou nie ook nog eens een leven nodig. Steeds meer zeer maakt als jij. Misschien zal ik je later vertellen. Maar op die oomblik. Ik ben sorry, zuster. Ik heb niet bedoeld om met je te klimmen. Wat heb je? Maar Frans, je alright? Ja, ik is alright. Goed. Daar was. Tja, pies man. Moet me niet zo ontwijken. Ik weet als iets fout en ik wil weet wat. En ik weet niet wat verkeerd is. Maar ik heb die idee. Je hebt bij haar geslapen, oké? En het is net dat je weet dat haar begin klaar is al. Het zei zo gezegd. Nee, zei niet zo gezegd niet. Maar ik is hier toen niet. Maar ze gaan je afzien als je daar komt en ik voel veren voor jou. Je hebt een misbruik gemaakt van haar. Maar je weet precies wat je doet. Maar je niet van gezegd wat ik... Ik heb niks gezegd, man. Ik is niet op woorden niet. Ze haar zelf. En als je niet kan krijgen op woed, dan ze bij Dreyer. Ons het reëlings vir jou getref vir die Christelike Maatskaplike Raad. Hulle reël alles. Jou huisvesting tot die tyd kom. Die bevalling en die aanneming daarna. Hoe lang voor die tyd moet ek gaan? Ek sou sê, jy moet so lank as moontlik jou lewe normaal voortsit. As ek net met Frans kan praat. Ek wil nie die kind hê.
Gelukkig het jy geen ander keuse nie. Moeilijkheid in je rol, maar... Wat verkeerd? Ken jij de dokter wat... Ik zal jou helpen, ja, maar niet voor Moelman. Lijkt jou niet moeilijkheid gekregen dat hij nou toezien? Ik zie hem. Ik heb niet weggehaald om zoiets van je te vervangen. Het is ook jammer. Het is net te skielijk. Hoe kom je dit gedoen? Alleen, ons gaan al uit van Jens daar 9 is. Dat is al amper 4 jaar. Ek het gedink as ek klaar is, ek gaan ons trou, jy en ek. Hoe kom jy dit gedoen? Ek wil nie met jou over Frans praat nie. Hy het nog nooit niks vir jou gevoel nie, en jy het nie eens agtergekom. Nou dat jy in die moeilikheid is, nou gooi jy jou weg soos 'n stikkende speelding. Jy het niks te doen met waar my dochter is, nie verstaan. Jy bly weg van haar. Sy het jou nie in haar leven nodig. Mevrou, asseblief. Ek verstaan nie. Ek dink jy verstaan heeltemal goed, meneer Moorman. Ons weet wat jy met ons dochter gedoen het en ek waarsku jou. As jy moeilikheid soek, sal jy moeilikheid kry. Dit is die DNC, het is een gewone operatie. Je behoort oor 2 dagen weer uit te wees. Is jy bang? Jy behoort geen probleem met hy nie. Het is een gewone kliniek en Smit is een goeie specialist. Die operatie is een routine ding onder steriele omstandighede. En as hy gevang word? As geen rede hoekom hy in die moeilikheid sal wees as jy stil bly. Ek is jammer ek beland jou in so iets dreig. Helene, ek sê hoe vat soos jy is. Ons kan trouwen, jy kan die kind hee en ons kan hom groot maak soos ons eie. Nee. Vertrouw jy my nie? Ek sê vir die rest van my leven nie wie in die oog kan kyk met my. Is dit al wat pla? Nou wat pla dan nog? Dat ek vir Frans lief het. Ek weet nie hoe kom ek jou nog help nie. Eindelijk behoort ek jou te los, laat Moman self sien en kom klaar. Ek het doen nie. As het nie vir die leen was nie. Oké, jy het jou punt gemaakt. Man, het my ma het van jou weet nie, maak sy vir die leen vrek. My sjees is buitendien ook zere. Ek het jou by ons huis aangebring. Het jou pies morgens die laatste wat ek al kan sien. Alright. Maar jy kry haar nie na by ons huis, oké? En as hy nie wil gaan nie,
Dan sê nou maar net sorry vir jou. Jy hoort jyppies, man. Thank you. Thanks for niks, pal. Hallo, Elia. Hallo, Frans. Wat het gebeur, Elia? Ik zit er weer niet. Chappie, ze schielen kom met mij en jij ontwijkt mij. Nee, maar maak of ik een misdadiger is. Ik en jij is niet vreemdelingen van elkaar. Ik hoor jullie morgen grens te. Nee, ons is niet kinders. Wat me keer. Ik heb tijd gehad om te denken, Frans. Alles het is skielik gebeur. Ons het dinge gedoen wat ons nie moest doen. Alles het sommer te ver gegaan. Ik kan het niet geloven. En in detentie. Ik heb net geleefd voor die naweek. Ik heb elke oomblik wat tussen ons was proberen om te houden. Lief Frans, alsjeblieft. Ik heb achtergekomen ons twee. Ons kind elkaar net een paar dagen. Maar het is mijn gevoel dat ik jou mijn hele leven lang geken. En nou dit. Ik kan het niet geloven. Het is de waarheid, Frans. Elientje, al heet je mij niet meer lief. Nie. Vertel me net wat gebeurd is. Hoe heb je mijn alle uitgevonden? Ik heb het verteld. Kon je dit met andere mensen bespreken? Elientje, hoe kon je gevoel zomaar net zo doodgaan? Is het Dreyer? Ik en Dreyer gaan trouw, Frans. Ons was 4 jaar gekeis wie jy. Dit wat tussen ons was, was om elkaar verliefd, beteken eindelijk niks. Het is voorbij. Van heel te voorbij. Je laat er niks meer om te zien. Dus je in. Ik ben terug aan Frans. Ik is klaar laat. Tot ziens, Frans. Helene. Wat is dit? Beloof me, jy sal dit kom geef voor jy op Grootfontein is. Beloof me? Wat so groot drama is het nou hier? Beloof me, asjeblief. Hallo kind, as jy so sterk, daar hou vroeg. Wat maak er aan my of jy nou krijg op Christmas?
pad, hè? Jacob. Moest ik ervoor zijn. Dank je, kapitein. Ik kon het niet met jou. De vaart bezig met inmenging, hoor, man. Maar je persoonlijke problemen te oplossen. Ik schat zo, kapitein. Het is jammer dat je in de sessie met me praat het niet. Dus kon die potentie daar voor mij geweest. Als je weer problemen ondervindt, wil maar. Onthoud die Wehrmacht een paar mensen op de rechts moeten helpen. Dank je, kapitein. Dag, kapitein. Ik zie je net die reling het plaag getreffen en het niet makkelijk gegaan. Als je nou kan ze leren als het finaal verstaan, dit goed. Dan kom je niet morgen weer terug naar mij toe. Leer toch net verstaan, alsjeblieft. Ik verstaan niet. Jij hebt gezien je het finaal besluit. Wat denk je, is ik een gek? Lief mij kwaad voor die draai, alsjeblieft. Dat is zeg maar, wat is je probleem dan onskielijk? Het is een zonde wat ik wil doen, draai. Maar nou kan je zonde zo wat. Weer een klein zonnetje op die in een hele leeftijd met een buitenechtelijke kind op je geweten. Oké, goed, wat moet ik doen? Wanneer is die bed bespreken? Hij doet je vijf hier vandaag. Ik zie je, kom maar. Nee. Nee, dank ik. Ik zal zelf daar Ik heb wel. Dat helpt niet. Ik vind het helemaal niet zo'n meisje, man. Oké, wel. Ik heb de linkje beloofd. Maar dat is niet zeven samen met jouw groep en Danny met Reini. De. Dat je die brief krijgt, alles voorbij. En ik bid dat je me eendag zal vergeven voor wat ik gedoen heb. Ik heb jou lief, Frans. Niks het ooit veranderd, al heb ik wat gezien. Wanneer je die brief leest, is jouw grootfontein. Ik heb dinsdagmiddag een abortie gehad. O, Heere, mij vergeven. Ik kon nu niet meer kijken wat ik van ons kind vermoord nie. Ik niet weer van je hoor, niet zal ik verstaan. Maar ik zal het tijdje zo met jou nooit vergeten. Mijn hart zal ik altijd aan jou blijven, Frans. Ik is zo vreselijk jammer dat dit moest gebeuren. Liefde, Lilian. Hij mag niet nou maar! Frans, alsjeblieft, man! Kom! Nou in. Ik was een weeskind, man. Ik laat het niet met mij kind doen, nie. Hoe kom ik je mee?
nie gesê van die besigheid nie. Hoe moes ek miskien weet? Nou, wat kan dit maak jou, Jakkals? Ons vermoed was albei Pretoria toe. Weerman Frans Moelman, ligte hare 15 duim lang. En Weerman Shell de Villiers, eilhare op 15 duim lang. Ja, ja, alles albei in uniform. As julle nie daar kry nie, gaan na die SAP toe en rapporteer dan. Ver ons weet dat hy achter Moelman aangaan, mevrou. Kan hy aan geen ander familie dink waar hy in die seun kon gaan het?
Misschien aan mijn dochter in Pretoria, maar... Meneer, ik het vergeet zijn skap toe. Nee, meneer, ik weet recht aan. Is hij doodzeker? Ja, meneer. Als Frans Moerman naar Jelena toe is, hij daar vandaag groot moeilijkheid dit zijn. Ik heb in de laatste tijd zo baie dingen verkeerd gezien. Met jou en met die lucht, man. Maar ik denk dat was nooit rarige ander uitweg voor ons gemeen. Misschien weet je dat, maar ik wil het voor je zeggen. Ik wil niet meer trouw voor je baba, nee. Ik wil meer trouw omdat ik jou lief heb. En ik wil je met het weer. En dat hij allemaal hier tegenwoordig als getuige zal roepen dat hij haar neemt als uw wettige vrouw. Ja. Helene de Villiers, verklaar u dat zover u weet dat rechtens geen beletsel is niet tegen uw voorgenomen huwelijk met Frans Gerard Moelman hier tegenwoordig. En dat hij allemaal hier tegenwoordig als getuige roept dat hij hem neemt als uw wettige man. Dat is vertrouwd, pa. Ja, ik weet, een huwelijk is nietig. Helene, je komt samen van huis toe. Nee, papa. Ik ben bij Frans. Net voor jou inlichting. Die politie zoekt naar hem. Jullie hebben een onverantwoordelijke, onbesonnen ding gedaan en nu wil jullie hij ons met dit condamneer. Nee, dankie. Ons gaan vanmorgen hooggerechtshof toe. Als pa dit doet, dan is ik klaar met pa. Dan moet pa mij nooit weer pa zijn kind noemen. Ik zal mij niet door jou laten voorzien, nie. Hoe pa van nou alleen zijn leven voor haar verwoest. Zonder om mijn oog te knippen. Een hofbevel. Dat is al wat pa verstaan en verre niks. Hoe denk jij met wie praat jij, hè? Charles, alsjeblieft, Charles, jouw pa het niet zo'n los mij, ma. Gaan leven jullie eigen leven. Met jullie is ik vandaag klaar. Charles, je verstaan. Dat is lief voor je. Als dit is hoe ze de liefde ver. Dan wil ik niks daarmee te doen, nie. Als ze niet van Frans was, het Helene gisteren een abortie gehad. Hij is van een trein afgesprongen tussen hem muren gehad het. Nou, dat is meer die soort liefde waarvoor ik respect heb. Cheers. En moet niet worry nie. Hij zal oké wees. Als het Chaffee's om niet die slag kan oppassen, dan zou Chaffee's een zombie. Bye. Goedemiddag, Jeff. Yeah.
Thank you.